Uit om en by 60 miljoen Suid-Afrikaners is daar gewone mense wat hulle self ernstig besig hou met buitengewone kompetisies. Van duwe en karre tot dans en kostuums word unieke stokperdjies 'n volslae lewenswyse. Hierdie reeks ontdek 8 verskillende wêrelde en volg mense met merkwaardige talente tot 'n skouspelagtige kompetisie. Die groot vraag is, hoekom is hulle op skou? Stylvolle hare, indrukwekkende grimering, geverfde naels en balrokke. Iets wat ons gewoonlik sal sien by geleenthede soos Mejuffrou Heelal of 'n matriekafskeid. Maar onder ons neuse is daar ook plek vir die jonger generasie om soos 'n prins of prinses aan te trek en voor 'n gehoor te verskyn. Dit terwyl trotse ouers saam hande klap nadat hulle die klererekeninge moes betaal. Dit is die wonderlike wêreld van 'n skoonheidskompetisie vir kinders.